Dit gaan goed met die mens wat sy vertroue in die Here stel. Wat beteken dit dat met jou goed gaan? Ons dink goed gaan beteken die 3 G's: geld, goed en gesondheid. Maar let mooi op hoe verduidelik Jeremia wat beteken dat dit met jou goed gaan. Dit gaan met jou goed want jy is soos 'n boom wat sy wortels na die water toe stuur. Want dan as die droogte kom en die swaar kry kom, kan jy aanhou om groen te wees, om lewe te gee, om vrug te dra. Dat dit met my goed gaan, beteken dat ek so na die Here toe lewe. Dat maak nie saak wat rondom my gebeur nie. Maak nie saak wat my omstandighede is nie. Ek kan lewe, waarlik lewe, ek kan vrug dra, want my wortels is in die Here. En hoe meer my wortels in die Here is, hoe minder kan my omstandighede my verander. Hoe minder is ek afhanklik van my omstandighede om te bly lewe. As my wortels in die Here is, dan kan ek groen wees en vrug dra en lewe gee, al gaan my lewe deur 'n woestyntyd. Vir my, om dit met my goed te laat gaan, is nie hoe lyk my omstandighede nie, maar waar gaan my wortels? Is nie hoe lyk dit wat rondom my gebeur nie, maar of ek groen is en lewe gee, of ek vrug dra. Dit gaan oor wat uit my uitkom en nie wat in my ingaan nie. Oor hoe ek die omstandighede verander en nie om die omstandighede my verander nie. As ek my vertroue in die Here stel en ek lewe naby hom en ek groei na hom toe, dan gaan dit met my goed. Want ek het ware lewe. En dit gaan met my goed, want ek dra vrug. Gaan met my goed. Maak nie saak wat nie. Waar is my en jou wortels? Dit wat die mense nie kan sien nie. Waarmee is ek in my gedagtes besig? Waarmee is ek besig as ek alleen is? Wat is my begeertes? Wat is my drome? Wat is my ideale? Waaraan meet ek myself? Waarheen groei my wortels? My wortels vlak is, dan as daar droogte kom, gaan ek aan my binnekant dood. En as daar sterk winde kom, dan val ek om. As ek en jy sterk, groen bome wat vrug dra. Here God, dankie dat U ons liefhet. Dankie dat U in ons woon. Dankie dat U naby is. Dankie dat ons ons wortels na U toe kan laat groei. En dat ons uit U uit waarlik kan lewe. Maak nie saak wat ons omstandighede is nie. Dat ons kan aanhou om lewe te gee, aanhou om vrug te dra. Maak nie saak wat rondom ons gebeur nie. Leer my, help my om U raak te sien, om U te hoor. Leer my, help my om in my stiltye in my binnekant na U toe te groei. Amen.